Daar sê familie, so goeiemôre van my kant af. Ons is in week 6 van Onse Vader preekreeks, waar ons gekyk het stuk vir stuk na die Onse Vader. Dis regtig vir my 'n hoogtepunt gewees. Ek weet nie van julle nie, ek dink van ons beste preke hierdie jaar was in hierdie reeks. Ek sal my bes doen vandag ook. Maar ek dink hoekom dit so goed vir my was, is ek voel regtig dis iets waarvoor die Here ons roep as gemeente, om 'n gemeente te wees wat bid. En so, vandag gaan ons aan, is die tweede laaste preek in hierdie reeks van ons, en ons gaan vandag kyk na Matteus 6 vers 13. So as jy jou Bybel hier het, kan jy daar oopmaak, Matteus 6 vers 13. En so hierdie is die laaste gedeelte eintlik maar van die Onse Vader. En Jesus lei ons hier om te bid, en lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. En so hierdie week, soos ek voorberei het en bietjie dieper na hierdie skrif gekyk het ek besef, hierdie gedeelte van die Onse Vader is 'n bietjie van 'n antwoord op ons menslike tekortkome, ons swakhede. Wie weet, ons as mense word moeg hierdie tyd van die jaar, dink ek kan almal sê amen. Almal is eintlik se koppe is al klaar in Desember, maar jou voete is nog in November. So kom ons eindig sterk, maar dis so 'n bietjie van 'n simptoom van die feit dat ons as mense het tekort, ons het swakhede. Fisies word ons moeg en word ons honger. Hierdie week in ons huis het ek dit definitief beleef. Ons jongste gaan so 'n bietjie deur 'n of ander slaapding. So daar's min slaap in ons huis gewees, en wie weet, ouers, as daar min slaap in die huis is die mere kort en die geduld is korter en alles is so 'n bietjie. Ons as mense beleef almal dit, reg? So op 'n fisiese vlak het ons swakhede, en so Jesus lei ons om te bid, gee ons vandag ons daaglikse brood. So dis 'n antwoord op daai fisiese behoeftes wat ons het. Op 'n verhoudings- en emosionele vlak lei Jesus ons om te bid en vergeef ons skulde soos ons skuldenaars vergewe. Tiaan het laasweek daar gepreek, great preek, asseblief gaan luister dit weer. Ek dink dit is regtig so toepaslik vir ons as gemeente en eintlik maar vir ons dorp, om in gesonde verhoudings met mense te wees. En ons as mense sukkel met dit baie keer. Ons het swakheid in daai area. En vandag se skrif waarna ons kyk, op 'n geestelike vlak, lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Ons as mens is kwesbaar vir sonde. As jy gaan kyk na die Bybel, dis eintlik 'n geskiedenis van die mens wat kortval van die heerlikheid van God. Dis 'n geskiedenis van Adam en Eva in die tuin van Eden, waar hulle rebelleer teen die Here en teen sy wil ingaan, tot koning Dawid, 'n man na God se hart, pleeg egbreek en maak die vrou se man dood. Petrus, een van Jesus se naaste disippels, verraai hom. Ons as mens is kwesbaar vir sonde en versoeking. En so hierdie gebed in die Onse Vader is eintlik so 'n bietjie van 'n antwoord op dit. Jesus lei ons en sê, ek weet waartoe jy gaan as mens. Onthou, Jesus was ook ten volle mens. Hy het ook die moegheid, die honger, die emosionele swaar kry, die afbreek van verhoudings, hy het al daai goed beleef, en hy weet dit, en juist daarom sê hy vir ons, maar bid hierdie gebed. Ons sien in Hebreërs 4 vers 15 sê dit rondom Jesus, sê dit, want ons het nie 'n hoëpriester wat nie medelee met ons swakhede het nie, maar een wat soos ons in alle opsigte versoek is, en dit sonder om te sondig. So Jesus sê, ek verstaan
jou menslike swakheid, jou swaar kry, die versoekings wat jou kant toe kom. So bid vir voorsiening, bid vir vergifnis en bid vir verlossing. So kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons redder is en ons God, Here, maar U het ook aarde toe gekom en U het mens geword, Here, soos ons. U het al hierdie swakhede en goed wat ons beleef het, ook beleef, Here. Here, dankie dat U ons vandag opnuut wil kom verlos en wys dat ons nie in die versoeking hoef te val nie, Here, maar dat U ons deur dit wil lei, Here. Here, dankie dat U goed is, Here, en die plan vir ons is goed, Here. Ek bid vir oggend, Here, dat ons opnuut kan leer om U te vertrou, Here, in hierdie area. Waar ons baie keer geestelik swak is, Here, kom versterk ons, Here, kom versterk ons geloof vir oggend, Here. Ek bid vir oggend, Heilige Gees, dat U die gawe van geloof op ons sal uitstort, Here. Dat ons opnuut U kan vertrou en saam met U stap, soos U ons lei, Here. Amen. Goed familie, soos ek hierdie week gekyk het na hierdie skrif, het ek besef, ek het so 'n bietjie van 'n misverstaan vir wat hierdie gedeelte van die Onse Vader gebed eintlik beteken, en dalk is jy in dieselfde boot as ek, en dit gaan eintlik oor hierdie woord versoeking. Nou, sit daai slide gou vir ons op, volgende ene, yes. Ek gaan nie daai woord probeer uitspreek nie, maar die definisie van hierdie woord wat ons in Afrikaans as versoeking het in hierdie gebed, is temptation or test. Both senses can apply simultaneously depending on the context. The positive sense, a test, and the negative sense, a temptation, are functions of the context, not merely the words themselves. So, ek het net gedink aan die negatiewe kant daarvan, versoeking as 'n uitnodiging tot sonde, iets wat die vyand gebruik om ons te kry om teen die wil van die Here in te gaan, en die doel daarvan is verwoesting. Hy wil kom verwoesting bring en afbreek bring in jou lewe deur dit. Maar daar's 'n positiewe kant tot hierdie woordjie versoeking. En ek dink 'n goeie vertaling sal dalk wees 'n geloofstoets. Die Bybel sê vir ons moet bly wees wanneer toetse van hierdie aard oor ons pad kom. Romeine 5 stel dit so: ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie. Want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. So nie alle versoeking, volgens hierdie definisie, kom met die uitnodiging tot sonde nie. Daar is 'n tipe versoeking wat 'n geloofstoets is. En ons gaan kyk na beide van hierdie betekenisse van die woord. So as ons praat van en ons bid, Here, lei ons nie in die versoeking nie in die negatiewe sin, dan bid ons eintlik, Here, lei my weg van versoeking. Laat my nie in die sonde inval nie. So dis 'n gebed vir beskerming, né? En hierdie woordjie lei in hierdie konteks is dieselfde woord wat gebruik word in Psalm 23 waar Dawid praat van die Here is my herder. Hy lei my na groen weivelde. En so hierdie metafoor, hierdie idee van die Here wat ons lei as 'n goeie herder is eintlik in hierdie gebed wat ons bid, wanneer ons bid, Here, lei my nie in die versoeking nie. En so ons kan nie te gelykertyd bid, Here, beskerm my, maar nie die leiding van die Here volg nie. Ek kan nie afdwaal van die herder af, maar verwag om nie in gevaar te wees nie. Nou ek dink hierdie is iets wat baie keer moeilik is vir ons.
dis nie lekker dat iemand jou lei partykeer nie. Partykeer skop ons teen dit want dit beteken ons kan nie besluit nie. Hy besluit waar ons gaan, ons volg hom. En net op 'n baie menslike vlak, partykeer is dit 'n goeie maatstaaf van hoe doen jy met dit? Hoe reageer jy wanneer mense vir jou nee sê? Hoe reageer jy wanneer iemand jou lei in 'n rigting wat jy dalk nie gedink het is die beste vir jou nie? En dan moet ons vir onsself vra, is ons okay daarmee as die Here ons lei? Jy sien, ek dink partykeer is daar baie ander goeters wat ons lei. Maak ons ander goed ons herder. Partykeer doen ons dit met ons emosies. Ons sê goed vir mense soos, volg net jou hart. Dit het nie reg gevoel nie. So het ek dit nie gedoen nie. Weet jy, dat jou emosies is nie altyd in lyn met die wil van die Here vir jou nie. Het jy dit geweet? So ons kan nie altyd daarop staat maak om ons te lei nie, ons moet op die Here staat maak om ons te lei. Partykeer lei ons kultuur ons. Ons praat van ander mense en ander kulture en ons praat neer, ons praat minder van hulle. Of dalk het jy 'n haat in jou hart teenoor 'n ander kultuur. Dalk lei wat sosiaal aanvaarbaar is vir die mense om jou meer as die woord van die Here. Wanneer mense begin skinder oor iemand, dan praat jy maar saam, want almal doen dit. Ons het nodig dat die Here ons lei. En so, hoe doen ons dit is die vraag. Ons sien in Matteus 4 word Jesus versoek. Hy's in die woestyn, hy vas vir 40 dae en hy die woord sê en hy soos dis stating the obvious. Hy vas vir 40 dae, hy's in die woestyn en dan sê dit en hy was honger. Ek dink enigiemand sou honger wees. Ek sou na 'n dag honger gewees het, maar anyway. En so elke versoeking wat die vyand bring na Jesus se kant toe, hoe reageer Jesus? Hy reageer in 'n baie spesifieke manier. Hy sê, onthou, hy is die seun van God. Hy kan eintlik net verstaan jy, hy is meer kragtig, maar wat doen hy? Hy sê, daar staan geskryf. So die eerste manier hoe ons kan reageer op versoekings in ons lewe, en ek wil eintlik sê, net in die eerste plek, to discern if something is a temptation that is coming your way. Moet jy dit meet aan die woord van God. Ons moet antwoord met die woord. Ons moet sê, nee, daar staan geskryf. Tweedens, hoe reageer ons, of hoe laat ons die Here toe om ons weg te lei van versoeking af in hierdie negatiewe sin? Vlug. Moenie rond staan en kyk wat gaan gebeur. As jy weet, ek is nou hier in 'n area waar ek afgedwaal het, ek is nie besig om die herder te volg nie, ek is hier op my eie in potensiële gevaar, vlug. Paulus sê dit so vir Timoteus in 1 Timoteus 6 vers 11, hy sê, maar jy, o man van God, vlug weg van hierdie dinge af. Moenie rondhang en kyk wat gaan gebeur en soos kyk of as sonde hier is, ek net so hier kan lewe, vlug van dit. En dan laastens, hoe laat ons die Here toe om ons weg te lei van versoeking in die negatiewe sin? Ek het gesê daar, bid saam met ons. Nou dis nie noodwendig net ons nie, maar in hierdie gebed is daar baie onse. Ek weet nie of jy dit raak gesien het, dis die onse Vader ook. Dis nie die my Vader nie. En so, dit sê, gee ons vandag ons daaglikse brood. En hierdie gedeelte van die versie dan lei ons nie in die versoeking nie.
So hierdie is nie 'n gebed wat gebid word in isolasie, ek op my eie nie. Jesus was besig om 'n klomp van sy disippels te leer en hy het vir hulle gesê, bid so, ons Vader. So hy roep hulle om saam te bid. Hierdie gebed, wat 'n gebed is vir beskerming, is 'n gebed wat ons in gemeenskap doen. Ons bid vir mekaar vir dit. Ons hou mekaar accountable wanneer dit kom by die goed wat die vyand in ons lewe probeer inbring om ons in versoeking te stel. Die oomblik as jy geïsoleer is dit klaar gevaarlik. Dit moet 'n lei ons nie in die versoeking gebed wees nie, nie 'n lei my in die versoeking nie. Daar's klaar gevaar in dit. Goed. So kom ons kyk na die positiewe sin van versoeking. En soos ek gesê het, jy kan dit amper meer definieer as geloofstoetse. En so wanneer ons dan bid, Here, lei ons nie in die versoeking nie, en ons bid dit in die positiewe sin, dan bid ons eintlik, Here, lei ons deur versoeking. Lei ons deur hierdie geloofstoets waardeur ek gaan. Een van die Bybelkommentare wat ek gelees het, soos ek na hierdie skrif gekyk het, sê dit so: that to pray for an absolute freedom from temptation is to seek deliverance from the common lot of humanity, which is absurd. Because temptations are wisely appointed by God for the exercise and improvement of piety, so heiligheid, and the virtue in good men, om ons karakter te bou, om ons meer soos Jesus te maak. And that others may be encouraged by the constancy and the patience which we show in trials. 1 Korintiërs 10 vers 12 tot 14 sê dit so: daarom moet hy wat dink hy staan oppas dat hy nie val nie. So net, ek wil net gou daar pause en op 'n vinnige detour gaan. Wanneer versoeking jou kant toe kom, kan jy nie op jou eie autoriteit staan nie. Nie eers Jesus het dit gedoen nie. Hy het gesê, daar staan geskryf. Moenie in 'n trotse manier reageer wanneer versoekings jou kant toe kom nie. Geen versoeking het oor julle gekom, behalwe 'n menslike een nie. God is egter getrou. Hy sal nie toelaat dat julle bo julle vermoë versoek word nie. So hierdie praat nou van die geloofstoetse waarna ons verwys het. Maar sal saam met die versoeking ook uitkoms gee, sodat julle dit kan verduur. Daarom, my geliefdes, sê dit weer, vlug weg van afgodsdiens. So hierdie skrif wys vir ons dat ons almal gaan deur hierdie tipe van 'n geloofstoets gaan, deur hierdie versoeking in 'n positiewe sin. Maar ons moet ons geloof in die Here sit in daai situasie. Die Here bly getrou. En hierdie skrif is amper vir my asof dit 'n prentjie wys van aan die een kant in ons versoekings, in ons geloofstoetse is daar twee aanbode op die tafel. Die een wat die Here vir ons wil gee, hy wil uitkoms gee, en die vyand wil vir ons 'n kortpad of 'n uitweg gee. Hy wil hierdie geloofstoets gebruik om die Here aan te kla in jou lewe en vir jou te sê, mag sien, hy's nie getrou nie. En dan wil hy dit gebruik om geleentheid te kry om jou te laat val in versoeking. En so, hoe moet ons reageer in hierdie situasie? Hoe reageer ons op geloofstoetse? Ons sit ons geloof en ons vertrou op die Here. Ons soek die Here vir die uitkoms wat hy wil bring. Ons het
dit was so mooi vir my, die liedjie wat ons vanoggend gesing het, Waymaker. Die Here maak 'n weg waar daar nie een is nie. In jou geloofstoets is dit wat die Here wil doen. En dan bid ons ook en ons sê, Here, verlos ons van die bose. En so hierdie woordjie verlos is 'n kragtige woord. En dit het my baie opgewonde gemaak. Toe ek hierdie definisie sien. So hierdie woord verlos beteken draw to oneself. Draw or pull to oneself, to rescue, to snatch up, to draw or to rescue a person to and for the deliverer. So, baie keer sê mense, hierdie gedeelte van die Onse Vader is 'n gebed vir beskerming. Ek wil vandag vir jou sê, ek dink is meer as dit. Dis 'n gebed vir verlossing. Daar is 'n toekomsrealiteit aan hierdie gebed. En om ek dink 'n prentjie te skets hiervan, het dit my herinner aan die verhaal van die Israeliete toe hulle by die Rooi See was. En ek wil dit graag vir ons lees, want ek dink dit het soveel parallelle tot die tipe verlossing wat die Here vir ons wil bring. So soos ek dit lees, dink aan daai geloofstoets voor jou, né? Dink aan wat die Israeliete moes beleef het in hierdie oomblik. So ek lees dit vir ons saam. Dis in Exodus 14. En die teksverse sal op die bord wees en ek gaan so 'n bietjie hier en daar skiep. So ja, ek lees vir ons. Toe die Farao nader kom, kyk die Israeliete op en daar is Egiptenare besig om teen hulle op te ruk. Hulle was angsbevange. Die Israeliete roep toe na die Here om hulp en sê vir Moses, is dit omdat daar geen grafte in Egipte is nie, dat jy ons saam geneem het om in die woestyn te sterf? Wat het jy ons aangedoen deur ons uit Egipte uit te lei? Weer eens daai woordjie lei, né? Hulle is besig hier om te sê, ons het dan gedoen wat die Here verwag het. Hoekom sit ons nou in hierdie situasie? Het jy al so gevoel? Here, ek het jou gehoorsaam. Hoekom kom hierdie swaar kry nog steeds oor my pad? En hulle gaan aan om te sê, dit is nie presies waaroor ons jou in Egipte gepraat het nie. Toe ons gesê het, laat ons met rus, sodat ons vir die Egiptenare kan werk. Dit is immer vir ons beter om vir die Egiptenare te werk, as om in die woestyn te sterf. So hulle is in hierdie posisie, ek weet nie of die spreekwoord daarvan kom nie, maar dit het my daaraan laat dink, tussen die duiwel en die diep blou see. Ken iemand daai uitdrukking? Nee, is dit nie 'n ding nie, Rosie? Hulle is letterlik tussen die duiwel en die diep blou see. Daar's nie 'n plek vir hulle om heen te hardloop nie, daar is nie 'n way nie. Okay? En nou is hulle angsbevange. Dis hoe hulle reageer in hierdie geloofstoets. Ek was ook al angsbevange in sulke tye, wanneer ek gevoel het, maar waar is die uitweg? En wat doen hulle? Hulle soek iemand om te blameer. En Moses se kop is op die blok. En eintlik is dit 'n aantuiging tot die Here. Sê, Here, hoekom het U ons uitgelei uit Egipte uit en nou sit ons in hierdie situasie? En wat is hulle oplossing? Hulle oplossing is om te sê, ons moes eerder net daar gebly het. Ons moes slawe gebly het. Is dit nie presies die plan van die duiwel nie? Hy sal ons eerder as slawe hou. Daarom kort ons geloofstoetse. Daarom lei die Here ons uit en sê, kom, leer om my te vertrou. En onthou nou, hulle het wonderwerke gesien.
maar in hierdie oomblik vergeet hulle daarvan. Hier is Moses se reaksie. Hy sê, maar Moses het vir die volk gesê, moenie bang wees nie. Staan stil en aanskou die verlossing, daar's daai woord, to rescue, to snatch up. Aanskou die verlossing van die Here wat hy vandag vir julle gaan bewerk. Want die Egiptenare wat julle vandag sien, sal julle nooit weer sien nie. Die Here self sal vir julle veg. Julle moet net stil bly. Te midde van hierdie chaos, te midde van hierdie paniek, staan Moses op en hy sê, moenie bang wees nie. Reageer hy in 'n ander manier. Hy sit sy geloof in die Here te midde van hierdie versoeking, te midde van hierdie geloofstoets waardeur die hele volk besig is om te gaan. En imagine gou vir 'n oomblik hy het nie. Wat sou gebeur het? Paniek, angs, almal is net, dis net chaos. Ek weet nie wat sou gebeur het nie. Dalk kan die Here nog bonatuurlik ingegryp het in daai situasie, maar daar was 'n man wat die Here vertrou het. En hy het gesê, kyk wat die Here gaan doen, kyk hoe hy jou gaan verlos. Kan ons ook so reageer? Kan ons leer om in geloofstoetse soos Moses te reageer hier? En hier is wat toe gebeur, die Here het vir Moses gesê, wat roep jy na my? Praat met die Israeliete, sodat hulle verder trek. En jy, lig jou staf op, strek jou hand uit oor die see, en kloof dit oop, sodat die Israeliete op droë grond in die middel van die see kan gaan. Moses het sy hand oor die see uitgestrek, en die Here het met 'n sterk oostewind, wat die hele nag lank gewaai het, die see laat terugtrek. Hy het die see droë grond gemaak, die water is oopgekloof, die Israeliete het op droë grond in die middel van die see ingegaan, terwyl die water vir hulle 'n muur aan hulle linker en regterkant was. Dis die woord van die Here vandag vir ons. Hy maak 'n pad, waar daar nie 'n pad was nie. In jou geloofstoets, in jou krisis, wil die duiwel kom en sê, nee wat, jy moet maar terugtrek Egipte toe. Of, jy gaan nou doodgemaak word, hierdie is jou einde. Wat sê die Here? Sit jou geloof in my, ek gaan 'n pad maak waar daar nie 'n pad is nie. Die Here se wonderbaarlike krag is beskikbaar wanneer ons geloof op hom sit in hierdie manier. En so, het gaan aan om te sê, die Here het vir Moses gesê, strek jou hand uit oor die see, sodat die water terugstroom oor die Egiptenare, oor hulle strydwaans en hulle bemanning. Moses het sy hand uitgestrek oor die see, en die see het teen die oggend na sy gewone plek teruggestroom. Die Egiptenare het gevlug vir die naderende water, maar die Here het die Egiptenare in die middel van die see gewerp. Toe die water terugstroom, het die strydwaans en die bemanning van die Farao se hele leer, wat agter die Israeliete in die see ingegaan het, verswelg. Nie eers een van hulle het oorgebly nie. Die Israeliete het deur die middel van die see op droë grond getrek, terwyl die water vir hulle 'n muur aan hulle linker en regterkant was. Jy sien, die metafoor, die gelyktrekking word hier gemaak tussen die Farao as die vyand, die duiwel, en die Egiptiese leer as die magte van die bose. Wanneer ons bid, Here, lei my nie in die versoeking nie, maar verlos my van die bose, is hierdie die prentjie.
Dis nie 'n prentjie van, o Here, hierdie magte van die bose, ek sukkel so. Nee, hierdie is die prentjie. Nie, die skrif sê, nie eers een van hulle het oorgebly nie. Jy sien, die Here is nie in 'n stryd met die magte van die bose en hulle is half gelyk en is 'n armdruk en dan sit die kant toe en dan sit daai kant toe. Dis nie wat dit is nie. Hy het geen gelyke nie. Wanneer die Here se hand inkom in 'n situasie is daar niks wat dit kan stop nie. Hierdie gebed, soos ek nou gesê het, is nie net 'n gebed van, o Here, beskerm my nie. Dis 'n gebed van oorwinning. Ons bid vanuit 'n plek waar Jesus klaar die oorwinning vir ons behaal het aan die kruis oor die magte van die bose. Dis hoe ons bid. Kan jy sien, jy bid met 'n ander postuur as jy vanuit daai plek bid. So die Here lei die Israeliete soos 'n goeie herder. Hy kom verlos hulle, hy red hulle in 'n onmoontlike situasie. Hulle het nie die antwoord gehad nie. Dalk is jy daar in jou geloofstoets. Jy weet nie wat se kant toe nie. Jy weet nie wat die antwoord is nie. Die Here wil verlossing kom bring. Aan eindig hierdie teksvers en dit sê, die Here het Israel op daardie dag uit die hand van die Egiptenare verlos. Israel het die Egiptenare dood sien lê aan die kant van die see. Toe Israel die magtige daad sien wat die Here teen Egipte gedoen het die volk vir die Here onsag gehad en hulle vertroue in die Here en sy dienskneg Moses gesit. Net nou nog was hulle angsbevange. Nou is hulle vry. Al die bedreiging wat daar was, is uitgewis. Die volgende vers in Exodus 15 sê dit, toe het Moses en die Israeliete die volgende lied tot eer van die Here gesing. Hier sing hulle. Nou nog was hulle angstig. Nou sing hulle. Kan julle sien wat gebeur? Wat is die effek daarvan wanneer die Here ons lei deur versoeking? Dit groei ons geloof. Dit groei ons onsag vir die Here. Dit groei ons vertroue in hom. Dit los ons met 'n getuienis. Dit los ons met liedjies van wat God gedoen het. En so, wanneer ons bid, Here, lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Hoop ek hierdie prentjie bly by jou, van hoe die Here die Israeliete kom verlos het. Hoe hy bevryding vir hulle gebring het. So, ek wil hê ons moet vandag reageer op hierdie skrif. En ek wil hê ons moet doen wat hierdie skrif ons roep om te doen. Ek wil hê ons moet bid, maar dis ons wat gaan bid. So, elke liewe een van ons, dis wat die woord vir ons sê, gaan deur hierdie tipe geloofstoetse gaan. Geen een van ons is gevrywaar daarvan nie. So dalk is dit waar jy vandag is. Dalk sit jy in so 'n geloofstoets, dalk sit jy in daai plek waar jy voel soos die Israeliete, ek's nou tussen die duiwel en die diep blou see. Ek weet nie wat se kant toe nie. So ek wil hê, ons gaan nou na mekaar toe draai, en ek wil hê jy moet die vrymoedigheid hê, om te deel met die persoon wat by jou is. As jy by familie is, bid saam met hulle. Dalk as jy 'n connect-groepleier of iets het, gaan na hulle toe en bid saam. So dis die eerste tipe gebed wat ek wil hê ons nou moet bid. 'n Gebed vir verlossing. Laat iemand vir jou bid
vir verlossing in jou geloofstoets. Die tweede tipe gebed, en ek het dit ook beleef terwyl ek voorberei het, dat dalk het die Here met jou gepraat in hierdie boodskap, dat daar is goed wat jy nie moet deurgaan nie, jy moet wegdraai. Jy moet dit agterlos, jy moet sê, hierdie is nie van die Here nie, dis nie sy wil vir my nie, ek moet terugdraai na die herder toe. Hierdie is sonde, ek wil wegdraai daarvan af. En ek verstaan, dis 'n moeilike gebed, om vir iemand te deel dat hulle vir jou bid, so, maar ek wil hê jy moet vrymoedigheid vat vandag. Niemand van ons hier is perfek nie. Maar die woord moedig ons aan om ons to confess our sins to one another, so that you will be healed. Dis hoe die Here verlossing bring ook, né? So ek wil jou aanmoedig vandag. Dis beskikbaar vandag. As die Here met jou gepraat het oor iets soos dit, moenie jou hart verhard nie. Deel dit met iemand nou, sodat ons kan saam bid. So, kom ons draai 2 na mekaar toe. En ek gaan ons net so 3-4 minute gee. En dan deel daai ding met die persoon langs jou. En laat toe dat hulle vir jou bid. Nee, die woord sê mos, ons, lei ons nie in versoeking nie. Verlos ons. So, kom ons bid gou saam soos dit. Here, soos ons vanoggend bid, Here. Here, dankie dat U 'n God is wat verlossing bring, Here. Here, U is 'n goeie God. U maak 'n pad waar daar nie 'n pad is nie, Here. U vergewe ons, U was ons skoon wanneer ons sondes bely, Here, en U maak 'n pad vir ons deur ons geloofstoetse, Here. Here, ek bid vandag dat elke gebed wat vanoggend hier gebid is, Here, ons U wonderbaarlike krag sal sien werk in daai areas, Here. Ek weet dit is beskikbaar, Here. Here, beskerm ons, waar ons harte soms so maklik afdwaal, veral wanneer ons deur swaar kry gaan, Here. Here, bid ek dat ons geloof sal groei en nie gebreek word nie, Here. Amen. Ek sommer net as 'n laaste gedagte het hierdie teksvers by my opgekom. Jakobus 5 vers 16. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Gelowiges, bid. Okay. Goed, mag jy hierdie week beleef hoe die Here jou lei, hoe hy 'n weg maak en hoe hy verlossing bring in elke area van jou lewe. Kom ons drink lekker koffie saam en geniet jou Sondag verder. Dankie familie. As jy ook nog gebed wil hê, is jy welkom om ook te kom. Van ons manne en vrouens sal hier voor wees om vir jou te bid. Amen.